Goeiedag broeders en susters, liewe luisteraars, kykers. Wat spreek jy uit oor jouself elke dag? Wat spreek jy uit oor jou kinders, oor jou familie, oor jou vriende? Het jy al ooit daaraan gedink? Wat spreek jy uit? Jy weet, ons besef nie dan alle tye wat jy oor jouself uitspreek. En as dit negativiteit is, dan trek jy daai negativiteit aan. Jy bring dit oor jouself. En so is dit ook oor ander wat jy dit oor uitspreek. En daarom wil ek graag die met u deel en ek wil u sê, spreek die volgende elke dag oor jouself uit. Elke dag, as jy opstaan, dan sê jy, ek is wie God sê ek is. I am who God says I am. Ek het wat God sê ek het. I've got what God says I have. Ek kan doen wat God sê ek kan doen. I can do what God tells me I can do. Ek het die guns van God in my lewe. Ek is die kop en nie die stert nie. My skure is vol. Ek het oorvloed. My vyande is oorwin. Ek is 'n geseënde van die Here. My almagtige God en Hemelse Vader het my lief elke dag van my lewe. En dan sluit jy dit af met om vir die Heerende Hemelse Vader, die drie-enige God te sê, dankie, dankie my Vader, dankie. Wat keer jy om dit te doen elke dag, geliefdes? Wat keer jy om dit oor jouself uit te spreek? En leer jou kinders dit, van kleins af, om dit oor hulle self uit te spreek. Die kinders van vandag, veral die jeug, is te geneig om negativiteit oor hulle uit te spreek. Ek het gisteraand, het ek Hoeka die jongste dogter aangevat, oor dit wat sy aanhoudend oor haar self uitspreek. As hy skrik, maak nie saak vir wat nie, dan heel eerste dan wat sy uitspreek oor haarself, o, ek het amper 'n hartaanval gekry. Wauw. En ek het mooi gesê, moenie dit doen nie. Moenie. Moenie dit oor jouself spreek en dit op jouself bring nie. En ons het onmiddellik in gebed gegaan en dit afgesny in die naam van Jesus Christus af. En ons het afgesny. Dit tot niets verklaar. Wat jy uitspreek oor jou lewe is uiters belangrik. So, onthou, jy is wie God sê jy is. En God sê, jy is na sy ewebeeld geskape. God sê, jy is sy kind. God sê, jy is sy ewebeeld. My nommer 076-479-7517. En tot volgende keer. Shalom.